Nou om net 'n bietjie konteks te skep vir jou. Uh die eerste 6 hoofstukke het ons ons nou gesien handel oor geskiedkundige gedeelte en die tweede weet ons handel nou oor profesie in die besonder vanaf Daniël se dag. Wat as ons teruggaan na die dag van Daniël toe? As ons in tyd teruggaan, um, ons praat hier van intussen in 606 en 604 voor Christus is Daniël weggevoer na die vlaktes van Babel toe. In ander woorde Daniël en van sy vriende is uit Jeruselem weggevoer na Irak toe in ballingskap. En jy moet nou net verstaan dat hierdie manne van Judia, baie manne en vroue want dit's want hoekom het dit so gebeur? Die rede hoekom dit so alles plaas vind, dit is dat die tempel was in Jeruselem en God het Juda as die as die laaste stamme Juda, Benjamin en en Levi wat oorgebly het in Juda, hulle is ook uiteindelik weggevoer in ballingskap en hulle is weggevoer van daardae af in die land soos wat ons dit vandag ken Irak wat in die Bybelse tyd was dit Babel en vandag weet ons Babel is daar waar jy die rooi sterretjies sien 80 km suid daarvan is Baghdad en dit is daar waar Babel gesetel was tussen die Tigris en die Euphrates rivier maar nou hier's die ding daai wegvoering van wat plaasse vind in daai jaar het plaasgevind tussen 606 en 605 4 tot en met 586 voor Christus, 578 voor Christus. So ons wat ons nou net wil konteks skep is om te sê onthou, Daniel is weggevoer in daai tyd. Hy het bly leef tot in die tyd van Kores die Pers. So Daniel het deur hierdie hele koninkryk geleef van Babylon, van Babel, die Babiloniese ryk en hy het 'n groot deel van die Medo-Persiese ryk. Het Daniel ook kon deurleef in haar eerste jare van die Persiese Ryk en later sou eers die ander konings kom. So wat ons hiersou sien is 'n is 'n wonderlike ding is dat hierdie man het in hierdie koninkry en in daai koninkryk het hy ingeleef. God het hom 'n lang lewe gegee vir Daniël. En wat ons hier sien in Daniël hoofstuk 8 is die gesig van die skaapram en die bokram. En so dit help vir ons om dan te verstaan die stryd tussen Medo-Persië in Griekeland waar ons tot nou toe gefokus in die boek van Daniël in die eerste 6 hoofstukke ehm um, veral oor die Babiloniese ryk nou word ons aandag verder geneem in profesie en ons aandag gaan in hoofstuk 8 van Daniël oor die Medeperse ryk en ook die Griekse ryk en wat daar gebeur het so Daniël 8 gee meer inligting oor Medeperse in Griekeland en soos ons verder gaan in die boek Daniël kry ons nou al hoe meer detail So waar ons aanvanklik toe Nebukadnezar die droombeeld gehad het uitgevind het, o, hier kom 'n klomp koninkryke totdat die klipkoninkryk kom wat hierdie koninkryke vernietig, is 'n baie detail wat ons nie gehad het nie. Toe kom die Here en deur die gesigte wat die Here vir Daniël gegee het in Daniël 7, het die Here baie meer detail begin gee oor die koninkryke. Nou, by Daniël 8 word die detail gefokus nie op Babylon nie, nie op die Romeinse ryk of die klipkoninkryk wat sal kom nie, maar op hierdie twee ryeike. So in 'n ander woorde, die fokus van Daniël 8 is om die lyne stywer te trek en ons in te zoom oor wat gaan nou eintlik hier aan. Die bokram, die skaapram, die een met die vier horings en hoe hulle mekaar stormloop en wat plaasvind. So eintlik het ons te doen met die beer en ons met die luiperd, maar um, ons sien die geveg van hierdie twee koninkryke, wanneer die beer en die luiperd met mekaar veg verander die prentjie in Daniël 8 en die prentjie sê nou moet ons kyk na 'n bokram en 'n skaapram want dit gee weer vir ons ander meer detail. So wat is hierrere eintlik besig om te doen? Hy is besig om vir ons meer inligting te gee oor die dae in die wêreld wat sou kom in Daniël se dag en daarna, die stryd tussen Medo-Persië en Griekeland. So hoofstuk 8 is meer gedetailleerd. Dit is maar waaroor dit nou hierso gaan. En dit gaan oor die tweede en die derde derde heidense wêreldkoninkryke. En as jy nou wonder, en jy was nie by die van die vorige lesings rondom Daniël nie, dan sê jy wonder maar hoekom was daai ryeke daar in die eerste plek? Hoekom hoekom moes dit so wees? Wat waarom is daar 'n beeld? Die droombeeld van koning Nebukadnezar. Waarom is daar die diere ryeke? What's the point of it all? wat die Here doen is, die Here wys vir sy volk, vir Israel, weens hulle ongehoorsaamheid teenoor God en nou dat hulle uit hulle land uit verbant word, dat daar gaan 'n tydperk in die wêreld aanbreek bekend as die tye van die nasies. Dis goddelose heidense wêreldkoninkryke wat Israel gaan verdruk en vervolg en gaan straf. So dis alles deel van God se straf. Hoe kom sal ons dit sê? Want dit raak tot die diepste iem um, die Deuteronomy 28 waar die Here seënings uitspreek as hulle gehoorsaam is en vloeke as hulle ongehoorsaam is. So wat ons hier sien, dit is maar deel van die straf wat oor hulle sou kom. So kom ons lees saam Daniel hoofstuk 8. In die 3de jaar van die regering van koning Beltsasar het aan my Daniel 'n gesig verskyn na die een wat die vorige keer om my verskyn het. Ek het naamlik in die gesig gesien. Terwyl ek kyk was ek in die vesting Susan wat in die provinsie Elam lê. En ek het in die gesig gesien dat ek my aan die Olaïe rivier bevind het. En ek het my oë opgeslaan en gesien en kyk, daar staan 'n ram voor die rivier. En hy het twee horings gehad en die twee horings was hoog. Ook was die een hoër as die ander en die hoogste het laaste uitgekom. Ek het die ram sien stoot na die weste en na die noorde en na die suide. En al die diere kon voor hom nie standhou nie. En daar was niemand wat uit sy mag gered het nie. Maar hy het gedoen net wat hy wou en dit magtig geword. Terwyl ek daarop ag gee, kom daar 'n bokram uit die weste aan oor die oppervlakte van die hele aarde sonder om aan die grond te raak en die bok het 'n aansienlike horing tussen sy oë gehad en hy het na die ram met die twee horings aangekom wat ek voor die rivier sien staan het en hom in die woede van sy krag stormgeloop en ek het hom gesien hoe hy tot by die ram kom en op hom verbitterd word en die ram stoot en sy twee horings verbreek en daar was geen krag in die ram om voor hom staan te hou nie sodat hy hom teen die grond gegooi en hom vertrap het en daar was niemand wat die ram uit sy mag gered het nie en die bok het uitersmate magtig geword maar toe hy sterk was het die groot horing afgebreek en vier aansienlike horings het aan sy plek uitgekom na die vier windstreke van die hemel en uit een van die het 'n horing eers klein uitgekom, maar dit het, het baie groot geword na die suide en na die ooste en na die pragtige land toe. En dit het, het groot geword tot by die leer van die hemel en het sommige van die leer, naamlik van die sterre op die aarde laat val en hulle vertrap. Selfs tot by die bors van die leer het dit groot geword sodat die voortdurende offer hom ontneem in sy heilige woning neergewerp is en 'n leer is aan die horing oorgegee of oorgelewer in goddeloosheid saam met die voortdurende offer en dit het die waarheid op die grond neergewerp en in sy optrede voorspoed gehad toe hoor ek 'n heilige spreek en 'n ander heilige het aan die een wat spreek gesê hoe lank sal die gesig duur van die voortdurende offer in die ontsettende goddeloosheid sal die heiligdom sowel as die leer aan vertrapping oorgegee word en hy het vir my gesê 2300 aande en môres dan sal die heiligdom aan sy regte staat herstel word en toe ek daniel die gesig gesien het het ek probeer om dit te verstaan en kyk daar het Iemand voor my gestaan wat soos 'n man gelyk het. En ek het 'n mens se stem gehoor uit die oulaai wat geroepen gesê het: "Gabriel, laat hierdie een die gesig verstaan." Toe kom hy by my staanplek en toe hy kom, het ek geskrik en op my aangesig geval. En hy het vir my gesê: "Let op, mense kind, want die gesig sien op die tyd van die einde." en terwyl hy met my spreek, het ek bewussteloos met my aangesig op die grond geval. Toe het ek my aangeroer, hy my aangeroer en my op my staanplek opgerig en gesê: "Kyk, ek maak jou bekend wat aan die einde van die straf gerig sal gebeur. Want dit sien op die bepaalde tyd van die einde, die ram wat jy gesien het met die twee horings, is die konings van die meders en persa." Daai het jy dit. En die hare gebok is die koning van Griekeland. Daai het jy dit. Nou weet ons wat hierdie die twee diere voorstel. En die groot horing tussen sy oë was, dit is die eerste koning. En dat dit gebreek is en vier in sy plek ontstaan het, vier koninkryke sal uit sy volk ontstaan, maar nie met sy krag nie. Maar aan die einde van hulle heerskappy, as die goddelose die maat vol gemaak het, sal 'n koning optree, hart van aangesig en wat lustige streke verstaan. En sy krag sal sterk word, maar nie deur sy krag nie. En hy sal buitengewoon baie kwaad aanrig en dit voorspoedig uitvoer. En hy sal magtiges vernietig en ook die volk van die heiliges. En op grond van sy slimheid sal hy met geluk bedrog pleeg en hy sal groot dinge onderneem in sy hart en baie mense onverwags vernietig. Ja, optree teen die vors van die vorste, maar hy sal sonder toedoen van mense hande verbreek word. En die gesig van die aande in die môres waarvan gespreek is, dit is die waarheid en jy hou die gesig geheim want dit sien op 'n verre toekoms. En ek Daniel was gedaan en was baie daalank siek. Daarna het ek opgestaan en die werk van die koning gedoen. En ek was verstom oor die gesig, maar niemand het dit bemerk nie. Geweldige gesig wat ons hiervan lees en dit wat ons uitvind wat hier plaasgevind het toe Daniel hierdie gesig gesien het. Dit gaan jou aandag hierop vestig. Wat uh, merkwaardig is is dat hoofstuk 8 vers 1 waar ons nou gelees het begin met die eerste woorde wat sê in die 3de jaar van die regering van koning Beltsasar. Onthou jy dat ons verlede week kon ons sien 'n etlike verskoon etlike weke gelede onder uh, Daniel 5 uh, van koning Beltsasar se groot maaltyd aangerig. Maar verlede week het ons in hoofstuk 7 gesien in die eerste jaar van Beltsasar. So en nou lees ons van in die derde jaar van die regering van Beltsasar. So hier is die saak eintlik. Ehm um, Daniel 7 was in die eerste jaar. Daniel 8 in die derde jaar van die regering van Beltsasar. En Daniel 5 in die laaste jaar van Beltsasar. Kan jy sien? Want hy sê mos in Hoofstuk 7 vers 1, in die eerste jaar wat ek hierdie gesig gesien van die vier diere. In die derde jaar van Beltsasar, toets sien ek 'n gesig van die skaaperam en die bokram. En in Hoofstuk 5 sien uit die dood van koning Beltsasar. Baie baie interessant. So wat ons hier sien is die taal het verander. Ek weet nie, jy sal seker agterkom in jou Afrikaanse Bybel nie, maar die taal het so pas verander. Want onthou Hoofstuk 7 vers 28 is die laaste woorde in aramees. Van hoofstuk 8 vers 1 is ons terug in Hebreë. En jy mag miskien wonder, maar waarom is dit dan so dat die Bybel daaroor, um, dat die Bybel dan ook so geskryf is en dat ons dit nou ook sien in die taal van Hebreë. Hoekom is dit wat nou geskryf is terug na Hebreë toe? En die antwoord is eintlik baie eenvoudig, want die boek Daniël handel tog mos maar ook oor die wel en wee van die Joodse volk ten tye van die tye van die nasies. Dis mos waaroor dit gaan. Dit gaan mos oor die heiliges, oor die volk van Daniël, oor Jerusalem, oor die tempel van die Here, maar wat alles daar gaan plaasvind met die volk van Daniël, met die Jode, met die volk Israel, met die met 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 die geslag van Abraham, Isak en Jakob, wat alles met hulle gaan gebeur, ten tye van al hierdie heidense wêreldkoninkryke. Dit is mos waaroor die hele boek handel. Maar Omdat hulle die Hebreëse volk is, is die boek in Hebreëus, maar ons het ons nou uitgevind, as dit gaan oor die heidense wêreldkoninkryke, dan praat die Bybel Aramees, die heidense taal. Maar hoekom nou hoofstuk 8 en nog steeds het ons met wêreldse koninkryke te doen? Wel, wat nou hier gebeur is, die rede is, daar is nou in hierdie hoofstuk is daar direk verwysings na die Jode, na Jerusalem, na die heiligdom, die tempel. Daar word melding gemaak van die komende anti-kristus. Daar word melding gemaak van die ontheiliging van die Joodse tempel en die vervolging van die Jode in die laaste dae. So hierdie gesig wat Daniël gesien het is 2 jaar na die droomgesig van die vorige hoofstuk. So hierdie is 2 jaar na die gesig die eerstens wat hy gehad het oor die diere koninkryke in die eerste jaar. Hierdie is nou 2 jaar later. Ons is in die 3de jaar. En wat hierdie twee wêreldryke betref, dit gaan oor die wêreldryk met die perse en die wêreldryk Griekeland. Die tweede en die derde van die heidense wêreldkoninkryke en hulle heerskappye wat in Bybelprofesie vervul gaan en moet word. So Daniël was op hierdie stadium in Babilond, toe hy die gesig gehad het, maar die gees het hom weggeneem na Susant toe. Hy sê, toe hy hierdie gesig gehad het, bevind hy hom in die provinsie Elam want hy sê hy het hierdie gesig gesien en toe hy hierdie gesig gesien het, is hy ook weggevoer deur die gees. Hy sê in vers 2: Ek het in hierdie gesig gesien dat ek is hy sien skielik homself in die vesting Susam in die provinsie Elam en hy staan by die Ulaï rivier. In ander woorde, dit neem hom noord van die Persiese Golf. Hier is ons die Persiese Golf. Hier kan jy sien, hier is die Persiese Golf wat kom tot waar Kuwait is, dit is die suide van Irak. So waar Daniël altyd in in Babelon was, het die gees hom weggevoer en nou bevind hy hom aan die noordelike kant van die Persiese Golf, maar wat betref Irak soos ons dit vandag ken of wat ons betref die koninkryk van van Perse van Media Perse in die suide. So hy my bevind hom daar, daar waar ek nou vir jou wys. So hy word deur die gees word hy daarheen geneem en soos hy gesig wat hy sien is hy staan daar en dit is nogal baie interessant want dis die hart van die Persiese ryk van Mero Persie. So en dit is ook interessant dat die taal wat in Irak gepraat word is Persies. Iran praat tot vandag toe Persies, medo, Persie. Hulle praat die Persiese taal tot vandag toe. En die naam tot 'n klompie jare terug, tot 'n paar dekades terug was die naam Perse dat dit nou eers verander na Iran of die Islamiese Republiek van Iran. So dit het maar onlangs dat hulle dit eers verander. So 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 onlangs is wat minste 'n klomp jare gelede, paar dekades terug. So in Daniël se gesig bevind hy homself by die Olaïr rivier en hy is in die land Elam. Hy sê in die provinsie Elam. Weet jy waar jy gelees van Elam in Genesis 10? Het al gelees in Genesis 10 vers 22 en daar staan: Die seuns van Sem was Elam en Aser, Arpaksad, Lut en Amram. So sy eerste seun was Elam. So die seun van Sem, Sem, Gam en Jafet, die drie seuns van Noag, het ons uit. Hulle het al die volke van die wêreld kom met die drie seuns wat uit die ark uit gekom het. En een van die seuns van Sem was Elam. So Elam het hier gaan woon. En Daniel sê ek is in die provinsie Elam. Nou so's terug in geskiedenis. En wat hy hier sien is, hy sê toe ek my oopslaan, toe sien ek 'n stryd. Daar's 'n oorlog. Ehm daai stryd wat hy sien is tussen die skaapram en die bokram. En hierdie ram, naamlik die skaapram, het twee horings. So hy sien 'n skaapram wat aangestorm kom met twee horings en hy sien 'n bokram. En nou verander hierdie twee diereryke wat vir ons karaktertrekke gee oor die koninkryke waar hierdie twee rye is, het ons nou hierdie twee die skaapram en die bokram en die rede daarvoor is daar is inligting wat hierdie nie vir ons kan gee nie wat ons nou hier gaan sien. So die karaktertrekke en dit wat jy vind en wat jy sien daar by hulle sien ons nou ook in hierdie stryd. In 'n ander woorde medo perseë in Griekeland raak in 'n stryd en 'n oorlog mekaar betrokke. Ons het mos nou gesien in vers 20 die ram, die skaapram wat jy gesien het met die twee horings is die konings van Meders en Perse. So hier is 'n oorlog tussen die w^rldryk Medo-Persië en hy sê die bokram wat jy gesien het, die harige bok is die koning van Griekeland. So nou in sy gesig sien Daniël 'n geveg tussen Medo-Persië in Griekeland. En wat ons nou hier sien is hoe dit uitspeel en ek bedoel as ons vandag kan kyk na al die inligting wat in hoofstuk 8 lê, sal ons uitvind dat in wêreldgeskiedenis is dit presies so vervul. Dit is ook hoe dit uitgespeel het. So dat die ram na die weste, die noorde en die suide stoot. As dit nie vir jou interessant nie. Toe hy die die ram sien wat stoot, toe stoot hy na die weste, die noorde en die suide. So hier kom die ram Hy stoot na die weste. Hy stoot na die noorde en hy stoot na die suide. Hy kom nie na die ooste toe nie. Want hy kom vanuit die ooste. En onthou die merk is mos altyd rondom Jerusaleme. Dis die middelpunt van die aarde. So wat hy doen is, hy kom uit die ooste uit en dit is Iran, Irak want hierdie is mos 'n deel van Medo-Persië. So nou kan jy sien dat wat ons hier sien is hy kom van daai rigting en hy stoot en hy veg. Die Ooste word nie genoem nie want sy ryk het in die Ooste begin. En dit is die magtige ryk van hierdie magtige Kores want Kores was die groot koning van Meders en uiteindelik van die Perse want Kores was 'n Pers. Darius was 'n Meder, maar Kores was 'n Pers. En wat ons nou hier sien is en nou lees ons van wat hier plaasvind in die stryd wat hier plaasvind. Ek weet nie of jy ooit kennis geneem het in Jesaja 44 vers 28 staan geskrywe dat die Here sê profeties van Kores van Kores sê die Here, hy is my herder. Hy sal alles volbring wat my behaag, deurdat hy van Jerusalem sê dit moet gebou word en die tempel moet gegrond word. Dit is koning Kores die pas 'n Bybelprofesie meer as 100 jaar voordat hy gebore was wat God deur die profeet Jesaja gesê het meer as 100 jaar plus dat wanneer hy kom die pers hy sal vir die volk sê dat hulle kan teruggaan na hulle eie land toe Israel die 70 jaar van ballingskap is verby maar van Kores sê die Here aan Jesaja 45 die pers wat ek wil eers vir julle sê oor die koning van die Persiese ryk So sê die Here aan sy gesalfde, ek lees nou vir jou in Jesaja 45 in jou Bybel aan sy gesalfde aan Koris wie se regterrand ek gevat het om nasies voor hom neer te werp. God sê, ek werp nasies voor Koris neer. Terwyl ek die lendene van konings omgort om voor hom deure oop te maak en poorte sal nie gesluit bly nie. En ek self sal vir jou, dis Koris, uitgaan en hoogtes gelyk maar koperdeure sal ek verbreek eyster grendel stik inslaan en ek sal jou skatte gee wat in die donkerheid en die verborgde rykdomme is sodat jy kan weet dat ek die Here is wat jou by jou naam roep die God van Israel so hier sê die God van Israel vir 'n heidense koning vir vir 'n pers verkoor is ek het jou by jou naam geroep en ek doen dit ter wille van Jakob my knegt ter wille van my volk Israel van Israel my uitverkorene die Here sê Ek roep jou heidense persiese koning en ek gee volke in jou skoot sodat jy vir my iets kan doen. En hoekom doen ek? Wat moet jy vir my doen? Ter wille van Jakob, Abraham, Isak en Jakob, my knegg en Israel, die nageslag van van hom, my uitverkorene, het ek jou by jou naam geroep, Kores. Ek het jou ere naam gegee, alwel jy my nie geken het nie. En wat geweldig aangrypend is Asdat hierdie koning Kores, as jy wil kyk in jou Bybel in Esdra hoofstuk 1, staan daar geskrywe in die eerste jaar van Kores, die koning van Persië. Het jy dit? In die eerste jaar van Kores, die koning van Persië. Reg, right? jy het dit. In sy eerste jaar. Esdra hoofstuk 1. Het die Here sodat die woord van die Here deur die mond van Jeremia vervul kan word daar was 'n profesie die gees van Kores die koning van Persië opgewek dat hy 'n oproep deur sy hele koninkryk laat gaan selfs ook skriftelik om te sê so sê Kores die koning van Persië hier is sy bevelskrif al die koninkryke van die aarde het die Here die God van die hemel aan my gegee. En hy het my opgedra om vir hom 'n huis te bou in Jerusalem wat in Juda is. Dit is as gevolg van daai wete, toe hy in Bybelprofesie die heidense koning sien, sy naam verskyn daar, meer as 100 jaar voor sy geboorte en dit word vir hom gewys. Toe hy besef wat gaan aan, toe wil hy vervulling gee aan die profees en hy sê ek sê God het dit vir my gegee en wat moet hy doen? Enige een vers 3, Ezra 1:3. Onder hulle wat aan sy volk behoort, mag sy God met hom wees. Laat hom optrek na Jerusalem wat in Juda is. Gaan terug na julle land. Bou die huis van die Here, die God van Israel. Hy is die God van Jerusalem wat in Jerusalem is. Bou sy huis. Enige een van julle wat oorgebly het, watter plek ook al, en jy vertoef as 'n vreemdeling, dan hulle moet die manne van sy woonplek ondersteun met silwer en goud. Gee vir die volk van Israel silwer en goud en vee met vrywillige gawes vir die huis van God wat in Jerusalem is. Hy sê vir sy volke, almal wat onder hom is, né? Nee? Hy sê vir al hierdie mense wat aan sy ryk is, sê sê Kores, vir al hierdie mense. En ek bedoel as ek nou hier vir julle laat afsak, kan jy sien hoe lyk sê koninkryk. Hy sê vir hierdie koninkryke. Daai was Babylon se ryk. En daar het ons Medo-Persië. So hier kan jy sien En Kores dis sy ryk. En Kores sê vir die mense wat in Iran is en wat in Irak is en wat in die Midde-Ooste is, inselfs in Egipte, hy sê, maar maar hulle wat hier is van sy volk, gaan almal terug, die wat in ballingskap is. Hy sê, en nou hier sy bevel. Hy sê, julle moet vrywillige gawes gee vir die huis van God wat in Jerusalem is. En toe die familiehoofde van Juda en Benjamin klaargemaak die priesters en lewiete, elkeen wie se gees God opgewek het om op te trek om die huis van die Here wat in Jerusalem is te bou, en hulle het met hulle hy hulle hande versterk met silwer voorwerpe, goud, goed, vee, kosbare geskenke vrywillige gawes, en koning Kores het die voorwerpe van die huis van die Here uitgelewer wat Nebukadnesar uit Jerusalem weggevoer het en in die huis van sy God gesit het. So hy vat alles wat Belsasar gevat het, alles wat Belsasar die aand van sy dood met Belsasar totdat al die goue voorwerp gedink hy hy sy duisend waghebbers, so al die voorwerpe, gee Koreus, koning Koreus, gee dit vir vir die volk van Israel en vir Juda, vir die Jode en hy sê, vat dit terug en gaan bou die huis van die Here wat in Jerusalem is. En die man wat God gekies het, is hierdie man koning Koreus. Maar nou sien ons dat ehm um, hy is in stryd. En wat ons hier sien in Daniël hoofstuk 8 is dat sy koninkryk het nou in stryd gekom ehm um, met uh, met Griekeland. Want ons het ons nou gesien dat die skaapram en die bokram is nou in 'n stryd en 'n oorlog met mekaar gewikkel. Nou in vers 5 van Daniël 8 staan daar. Nou het hy gesê in vers 4: Ek sien die ram met twee horings en eh uh, nou sê hy in vers 5, hy sê Terwyl ek ag gee, kom daar 'n bokram uit die weste aan oor die oppervlak van die hele aarde. Sonder om aan die grond te raak. Vir so die bokram het hy gesê is wie? Hy sê die bokram, die hare gebok is Griekeland. kyk wat gebeur. Hy sê uit die weste. Waar is Griekeland op jou wêreldkaart? was Griekeland. Hyso, is Griekeland. Hy sê uit die weste. Uit die weste kom daar 'n harige bok aan. En hy kom hier na Medo-Persië. So want een kom uit die ooste en die ander kom uit die weste. Nou kan jy sien, so hierdie koninkryk is nou pad inskielik en onthou Alexander is die leiperd koninkryk van die Griekse ryk. En die leiperd koninkryk beweeg met spoed en die Bybel sê hy raak nie eens aan die grond nie. Hy beweeg so vinnig. Hy kom met sy soldate met soveel spoed aan dat hierdie hierdie ram gaan moeilikheid kry. En hy sê, hy sê ek sien in my gesig in vers 5. Hy sê terwyl ek ag gee, kom daar 'n bokram uit die weste oor die oppervlak van die aarde, sonder om aan die grond te raak en hy het 'n aansienlike horing tussen sy oë. En ons weet ons is die eerste koning Alexander die Grote. Hy sê en hy kom aan. Hy sê en hy die ram met die twee horings Medo-Persie. Hy het om storm geloop en hy loop om storm in die woede van sy krag. Bin. Hy sê en ek sien dat die ram met verbitterd geword. Hy sê en hy stoot in sy twee die ram se twee horings is verbreek. Medo Perseus val. Die silwer koninkryk moet plek maak vir die koper koninkryk. Die beer moet plek maak vir die luiperd hy gee pad. Hier kan jy sien die oorgang van hierdie een na daai ryk. En die een wat kop, die bokram wat gekom het met die horing tussen sy oë. Daar kom hy, daar kom die die bokraan met die met die aansienlike horing Alexander die Grote en jy sal ook sien wat gebeur met daai horing, wat iets gaan nou met daai horing gebeur. Want intou alles is al reeds alles wat ek nou vir jou sê is klaar in Bybelprofesie vervul nê? Dat wat ons hier lees moet tog nie vervul word nie. Dit is vervul. So vir vir Daniël was dit profesie vir die toekoms vir my en jou wat ons praat van wat het gebeur in hierdie tydperk voor Christus ons praat van hierdie tydperk wat hier gebeur het in 330 335 31 voor Christus so vanuit Daniel se perspektief is dit toekoms ek en jy wat nou hier is in in in, in Bybelprofesie vir ons is dit iets wat in die verlede gebeur het ons kyk terug ons is mos nou al hier verby so vir ons is dit history So as jy Daniël 8 lees, vanuit Daniël se perspektief, is dit profesie, dis toekomstig. Ons wat 2300, 2400, 2500 jaar later is, ons is hier vir ons is dit geskiedenis. So kan jy nie die prentjie so dat wat ons nou hier lees, is nie goed wat nog moet gebeur in die wêreld nie. It is already taken place. Maar vanuit Daniël se perspektief, as dit die koninkryke wat wat nog moet uitspeel en wat moet gebeur oor sy volk Israel, die volk van die heiliges. Hy sê so die snelheid van Alexander se leers in die spoed wat hy mee beweeg het, hierdie ongeëwenaarde veldtog, het hy het hy storm geloop, die so so die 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 bok met die met die horing, die harde gebok met die eenhoring, hy storm en hy vermorsel Medo-Persië. En nou is Griekeland aan bewind. Nou is Griekeland die wêreldryk. So wat ons hier sien eintlik is maar die geweldige botsings van twee wêreldmagte vir ons om te verstaan. Hierdie twee wêreldmagte is maar alles deel van die tye van die nasies. Don't get lost in fine detail. Want andersus word jy so met elke sinnetjie en elke woord word jy so opgeneem dat jy vergeet waaroor die breë prentjie gaan. Want waaroor gaan die breë prentjie? Die breë prentjie is hierdie koninkryk moet vervang word deur hierdie koninkryk. En wanneer hierdie koninkryk gevestig is word, hy vervang deur hierdie koninkryk. En wanneer hierdie koninkryk tot uiteinde kom, word hy vervang deur daai koninkryk. En wanneer daai koninkryk tot die, tot uiteinde kom, word hy vervang deur dit en uiteindelik die 1000 jaar vrederyk van wanneer Jesus kom. So ons kyk nou na koninkryke in wêreldgeskiedenis, maar ook in wêreld in Bybelprofesie. So so geweldig was Griekeland so oorheersing dat hy die Medes en die Perse vertrap het natuurlik um Alexander die Grote hy het die uh, Medo-Persië in hulle ryk het hy met 'n passie gehaat en een van die redes waarom hy hulle met 'n passie gehaat het is omdat uh, Medo-Persië die Grieke vir baie jare verneder en vertrap en so dit is dit was ook dan sy aspirasie Alexander die Grote en dit is dat om om seker te maak dat hulle nooit ooit weer iets in die wêreld bereik nie het hy die Griekse taal as 'n wêreldtaal ook ingestel. Soveel so dat jou Bybel, jou Nuwe Testament, is in Grieks geskryf. En Grieks was die wêreldtaal. So dit is baie interessant want omdat Grieks die wêreldtaal was, beteken dit dat toe die Romeinse ryk kom, as ons nou na die Romeinse ryk gaan kyk en ek sou Afrikaatielatsak sal jy sien dat asse vol van die wêreldtaal wat Grieks geword het, beteken dat al hierdie mense kan die wanneer Jesus sou kom in die tyd van die Romeinse ryk dan is dit 'n baie maklike manier om die evangelie oor die wêreld te versprei want mense kan mekaar verstaan hulle kan die taal verstaan as jy ook 'n gedagte het dat die Romeine wat nou gaan kom die Romeinse ryk wat gaan volg op die Griekse ryk want jy kan ons net maar kyk ek kan jy mooi sien van 331 tot tot 63 dit sê vir jou jy kyk omtrent na 270 jaar toets daai koninkryk moeg is ook 'n baie interessante waarneming in die Bybel dat koninkryke gewoonlik binne tydperk van 200 jaar as hulle tot niet wat 'n verstommende ding is wat verstommend is is hoe kon Israel na 4000 jaar nog steeds hulle taal behou alle ander volke en tale is gewoonlik na 200 jaar as hulle bykans tot niet in wêreldgeskiedenis in die verlede en so hier sien ons iets geweldige plek vind. Wat sien ons hier? Ons sien dat Grieks word nou 'n wêreldtaal en die groot horing is afgebreek vers 8. Maar die bok het uitermate magtig geword. Maar toe hy sterk geword het, is hy groot horing afgebreek. Dit het te doen met die skielike dood van Alexander op 'n baie jong lewenstyd in sy vroeë 30s. Dit is Alexander die Grote oorlede. En in sy plek het vier ander horings verskyn. So in daai vier horings en jy kan ook hierso sien die die Bokram sy groot horing daar breek hy af Alexander groot is dood en omdat hy so jong dood is en nie seker om sy koninkryk oor te neem nie so sy vier generaals verdeel toe sy ryk so hierdie wêreldryk word toe in vier dele verdeel wat interessant is dat hierdie deel het begin wegval al hoe meer en vind ons dat hier 'n te geweldige ding gebeur in die Midde-Ooste en in uh, in suideuropa sowel as in egipte het daar er baie interessante ding gebeur waar die vier generaals die een generaal het baie sterk gefigureer in Griekeland die ander generaal het baie sterk gefigureer in Turkye die ander generaal het baie sterk gefigureer in Syrie en die ander generaal baie sterk in Egipte en soos wat die die Ryk aangegaan het sal jy ook dan nou sien hy sê in vers 8 dat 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 vier aansienlike horings uit sy plek uitgekom maar nou lees ons 'n baie interessante ding wat hom tref. Hy sê in vers 9 maar hy het een van daardie horings een van die vier klein horings interesseer Daniël. My prentjie sien. Die groot horing is afgebreek. Alexander is dood. Vier horings ontstaan. Nou, dis die vier generaals. Lysimachus, uh, ons het vir uh, Seleucus, ons het vir Ptolemeus en dan het ons ook 'n vierde een en, uh, ek, en vry, oom, ek kan vir 'n ou mankou nie sy naam onthou nie, maar ek het dit hier by my. Maar wat gebeur het is wat hom interesseer is een van daai uit daai vier horings uit, een van hulle kom 'n klein horinkie uit. Hy sê in vers 9 eers klein en toe groot en hy begin stoot uit die horing na die suide en na die ooste en na die pragtige land. So hy sê 'n horingie wat uitkom stoot na die suide na die ooste en na die pragtige land. Wat is die pragtige land? Die land Israel. Heeltemal korrek, net soos jy sê. So wat jy hier kan sien is hy maak oorlog weer eens Israel kry swaar want hulle gaan nou lei want hoekom stoot hy na die pagtige land toe? So in in histories is hierdie natuurlik vervulling Antioogis Epiphanes want hier is net 'n stuk geskiedenis nou. Want dis presies wat Antioogis Epiphanes gedoen het. Want want hy het toe baie sterk hy is die Siriëse Griekse koning. Die beste beskrywing wat jy kan kry van Antioogis Epiphanes was behalwe dat hy een van die grootste wreedaards was wat ooit op die aarde geleef het. Hy is maar een van 'n handjie vol. Jy kan dink aan 'n Hitler vandag of jy kan dink aan 'n Nero um in die tyd van Paulus, maar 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 Antiochius Epiphanes was 'n verskriklike verskriklike wreedaard teenoor God se volk. En wat jy hiersou sien, hierdie Siriëse Griekse heidense koning, hy het 'n haat gehad vir Juda. Wat jy sien in vers 12 en die leer vers 11 en 12 sê, selfs die pragtig dan. So hy het dit teen die volk Israel. Hy het dit teen die volk Juda. Maar meer is dit. Want onthou mos, um, hy het mos die tempel herbou onder Koriesippers. Moet nou nie die draad van die storie verloor nie. Koriesippers het ons gesê dat hulle moet nou bou. Toe bou hulle herbou hulle mos vir Jerusalem. En hulle herbou mos nou vir die tempel. Nou kom die die Grieks-Syriese koning Antogus Epiphanes en hy wil die tempel weer vernietig. En hy het die tempel Uh, onheilig in wat hy alles gedoen het. En hy haat die Jode met 'n passie en hy het God se volk verdruk hierdie klein horingetjie wat uit die Griekse ryk uitkom. En hy word eintlik 'n prototipe van die anti-kris in die laaste dae sou ons later in profesie sien. So wat jy sien op, van toepassing antiochiese op die paulus is 'n voorloper, 'n prototipe van wanneer die anti-kris in die wêreld gaan kom verskyn. So Antioogies, hy probeer om alle aanbidding tot die een ware God van Israel Jahwe om dit tot nie te maak. En hoe het dit gedoen het? Hy het eerstens beveel dat mag nie meer 'n Sabbat gehou word onder die Joodse volk nie. Hy het die Sabbat afgeskaf. Nou julle weet dat die Sabbat 'n sinoniem met die volk Israel want dit is wat hulle afsonder van al die volke van die aarde. Dis hoekom die Here die Sabbat vir die volk Israel gegee het, nie vir sy kerk nie. Ons het die Sondag wat ons by mekaar kom as die eerste dag van die week, maar vir die volk, vir die Joodse volk, vir die volk Israel, Sabbat die sewende dag wat God vir hulle gegee het om hulle af te sonder uit alle volke van die wêreld af. Die feit dat God dit vir hulle gegee het en dat hy dit gehaat met 'n passie, so hy die Sabbat afgeskaf. Wat hy ook gedoen het. Die tempeldiens om offers te bring en die erediens het hy ontheilig en hy het dit afgeskaf. Hy het al die wetboeke gesoek en het dit verbrand. En die ouens as hy iemand gekry het wat uh wat die Ou Testamentiese geskrifte het, is daai persoon doodgemaak. As jy enigiets het van die Ou Testament in jou hande het by jou gekry, as jy doodgemaak, se muur doodgemaak en die boeke is verbrand. En dan het hy ook 'n vark geoffer in die heiligdom en hy het die bloed in die tempel van die vark laat spinkel. En toe het hy nog iets anders gedoen. Hy daar in die heiligdom van die tempel het hy 'n afgodsbeeld van sy god Jupiter laat oprig. Dis wat hy gedoen het met die Joodse tempel in Jerusalem. En God sou natuurlik genadige priesterlike familie wat ons vandag in die geskiedenis ken as die Makabeers. En jy het ook die boeke vandag in wêreldgeskiedenis oor 1 en 2 Makabeers. En uh, daai Makabeers uh, was uh, was Jode, eh uh, Judas die Makabeer met sy seuns wat hulle eintlik genoem die hamer, onverskrokte held onder die volk Israel gewees. En God het um, genadiglik die Makabeërs opgewek en die Makabeërs, um, hulle sou Israel lei teen die Siriëse magte want wat nou gebeur het, Antioogus Epiphanes word uiteindelik die koning van die klein horingkie wat nou gebeur het is uiteindelik sou al hierdie irrelevant word en wat jy eintlik mee sit is jy't Siriëse koning en hierdie Egiptiese koning, hierdie koning van die noorde, hierdie koning van die suide. En Daniël hoofstuk 11 lê in die fynste detail vir ons uit wat gebeur met die koning van die noorde en die koning van die suide. So wat jy het is wanneer die koning van die noorde, ek uh, uh, wil ek net verloop sê, dat Sirië en Egipte het mekaar gehaat met 'n passie So wanneer Sirië oorlog maak met Egipte, trek hulle deur Israel en Israel betaal 'n prys. Wanneer Egipte met Sirië oorlog trek, trek hulle deur deur Israel en Israel betaal 'n prys. Dit sien ons in wêreldgeskiedenis. En so het die Makabeer sou weer die tempel herstel en reinig, maar dit het eers gebeur na 'n aantal jare. Maar dit ken ons uit wêreldgeskiedenis baie goed. Maar hier's die saak. Vers 13 en 14. Hy sê: "Toe hoor hy iemand vra, want Wat jy hier sien is Daniel verneem dat hierdie gesig en hierdie goed wat gebeur raak tot aan die hemel. Daar is selfs 'n verontrusting in die hemel. Aan ander woorde, daar's diegene in die hemel wat daaroor praat. Hier sien jy dit in vers 13. Toe hoor ek 'n heilige spreek en 'n ander heilige en hy het aan die een wat spreek gesê, "Hoe lank gaan hierdie gesig duur?" As 'n bekommernis in die hemel oor wat hier op die aarde aangaan, want dit gaan oor die volk Israel en oor die tempel en die vertrapping en die ontheiliging en die offers wat afgeskaf word. So in die hemel is daar 'n beroering. En uh, hoe lank gaan dit nog wees? En van die voortdurende offer in die ontsettende goddeloosheid. Hoe lank gaan dit nog aangaan? En sal die heiligdom, sowel as die leer aan vertrapping oorgegee word? en hy het vir my gesê hier is die antwoord in vers 14 2300 aande en môre is 'n uitgemeente tyd volgens God se bestel dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word dis 'n uitgemeente tyd van 2300 dae en nagte want hy praat van aande en môre is en dan sal dit weer herstel word. Is baie interessant nê nee, dat die persoon wat hier praat die verskyning van Gabriël uh in vers 15 lees ons: "Toet ek Daniel die gesig probeer om te verstaan." Hy uh, hy uh, hoor 2300 aande en môre. Nou natuurlik, onmiddellik as jy hoor van aande en môres, wat bring dit by jou? 2300 Hebreëse dae, Joodse dae, want die want die Hebreëse volk So dag begin in die aand as die son sak. Die dag in die, in die onder die onder die volk Israel, onder die Jode, is wanneer die son sak beginne dag want die want dit dit gryp terug na Genesis toe. En by die eerste dag het God dit en dit en dit gemaak en dit was aand en dit was môre, die eerste dag. So as die son sak en dit is sonsonder, dan begin die nuwe dag. En volgende dag as die son sak, dan word dit weer die begin van 'n nuwe dag. Dit is hoekom die telling is aande en môre is nie môres en aande nie. Dit is Hebreëse telling van van da. En dan tot dat die heiligdom weer sy. En Daniël probeer in vers 15 om dit te verstaan. En in hier lees ons hy hoor 'n mens se stem uit die Eli, wat onthou hy hy staan sta ons nou hier. Hierdie hierdie dis interessant nê, toe hy hier staan, toe kon hy sien wie kom uit die ooste uit en hy kan sien wat kom uit die weste uit sodat God hom hier plaas, kan hy mos nou, kan hy mos nou sien wat hier plaas vind. En hy sê en hy hoor 'n stem sê: "Gabriel laat hierdie een verstaan." Gabriel is 'n artsengel. Hy word 4 keer vermeld in die Bybel, 2 keer in die boek Daniël en 2 keer in die boek Lukas. En Gabriel is die engel wat die boodskap van verlossing het vir die volk Israel. Jy sal altyd vind dat die een wat te doen het wat die verlossing kom verkondig aan die volk Israel. Dis Gabriël wat verskyn het aan Maria om te sê jy gaan 'n seun bars en sy naam is Jesus en hy gaan die verlosser wees. Gabriël het die boodskap gebring van die Christus. En dit is ook Gabriël wat nou hierdie boodskap vir Daniël bring om te sê daar gaan verlossing vir jou volk kom, daar gaan 'n antwoord kom vir die volk Israel. Dieselfde persoon, die engel Gabriël. En hy is God se boodskapper en hy is die een wat die boodskap bring aangaande God se verlossing. En so wat hy dan doen is, sy antwoord is. Hy sê Daniel, kom moet ek jou vertel wat gaan nie aan. Hy sê, kom ek kom ek sê vir jou. Hy sê kyk vers 19. Ek maak jou bekend wat aan die einde van die straf gerig gaan gebeur. Dit sien op 'n bepaalde tyd aan die einde. Hy sê Daniel, luister nou mooi. Hier kom die antwoord. Die ram wat jy gesien het, vers 20 sê hy vir hom, met die twee horings, dis die konings van Meders en Pers. En die hare gebok wat jy gesien het, dis die koning van Griekeland. En die groot horing wat as sy oë was, dis sy eerste koning, dis Alexander die Grote. Hy sê en dat dit gebreek is en dat vier in sy plek kon staan het, dit het te doen met die vier eh uh, generaals, dit het te doen met die vier verdelings van die Griekse ryk. En hier kry hy 'n antwoord waaroor alles gaan. Die skaapram, die bokram, Medo-Persië, Griekeland met die geveg met hulle en wat gaan gebeur. So hier kan ons nou baie duidelik sien wat sou plaasvind. En die feit dat ehm um, Griekeland ehm um, is wat hy is, is dat die feit dat hulle dit reg gekry het as om Alexander die Grote was, hy, was 'n onverskrokke held, maar sy leermagte het baie vinnig beweeg, as die Lyper koninkryk en kon hulle bereik dit wat hulle wou. En so wat hy nou vir hom sê is, hulle gaan die plekke inneem. Maar nou verduidelik hy vir hom iets. Hy sê vir hom vers 23 tot 25, lê enof hom uit. Dat jy hier lees het te doen met Antihogius Epiphanes, maar dit het ook te doen met konings en wat hulle gaan doen in die eindtyd en die Antichris vir die volk Israel. Jy het ook 'n voorloper hierso. Hy sê vir hom aan die einde van hulle heerskappy sal 'n koning op uit die hart van aangesig, lustig van streke, hy sal deur hy sal sy sy krag sal sterk word, maar nie deur sy eie krag nie, hy sal baie skade aandoen. Hy sal magtig is vernietig en die volk van die heiliges vers 24. Daai volk van die heiliges spreek mos op die volk Israel. Op grond van sy slimheid sal hy met geluk bedrog pleeg. Hy sal groot dinge onderneem in sy hart, baie mense onverwags vernietig en hy sal optree teen die vors van die vorste en eh, deers maar hy sal sonder toedoen van mensehande sal hy vernietig word. Nou dit is niemand anders as Antioogiese Pipanus van die Griekse, die Seleusis gedeelte van die Griekse ryk wat hierdie profesie in detail vervul het. En hy dien ook as voorbeeld weet ons in las daarvan die, die Antichris want dit sien ons in Daniël 7 vers 8 Daniël 9 vers 27 Matteus 24 vers 15 Want in Daniël 9 vers 27 lees ons ehm um, Jesus sê deur Gabriël wat hy gestuur het om 'n boodskap oor te dra aan sy priestekstensie sê Jesus want ek bedoel ons weet mos dat hy van ewigheid tot ewigheid is en hy is oor die woord van God want hy is die woord van God en deur Gabriël hoor ons nou wanneer hy die uitleg bring vir vir Daniël sê hy hy dis nou die anti-kristus sal een week lank met baie 'n sterk verbond sluit en gedurende die helfte van die week sal hy slagoffer en spesofer laat ophou op vlees van gruwel sal verwoester wees Jesus in Matteus 24 praat in vers 15 en hy sê wanneer dit die gruwel van die verwoesting waar waar van gespreek is die profeet Daniël sien staan heilig toe wat hy wat lees oplet. En Paulus in 2 Thessalense 2 sê die seun van die verderf die mens van sonde dat wanneer hy kom sal hy in die tempel van God as God sit en voorgee dat hy God is. So ons kan duidelik sien wat ons hier lees is van toepassing op 'n persoon in die geskiedenis, maar word dit ook En as jy wet van dubbele verwysing in teologie praat, ons van die wet van dubbele verwysing. Dit beteken ek sê iets wat op nou by jou van toepassing is, maar dit spring ook iets oor. Soos byvoorbeeld as jy kyk na die profetiese messianiese profesie oor Dawid, dan sê ons dat Dawid sê aan sy Here vir sy Heer. Nou sê Jesus mos, maar hoe kan Dawid, dit van Dawid gesê word, want dit transcendeer. Dit word van jou gesê, maar in profesie het dit op daai een van toepassing. Ons praat van die wet van dubbele verwysing. En wat ons nou hier sien is dat hierdie een wat kom, hy sal op grond van sy slimheid bedrog pleeg, roof, uh groot dinge onderneem, in sy hart mense vernietig. Wat het ons hier? Hierdie klein horintjie, Antiochus Epiphanes wat uitgekom het, die een uh, uit die uit die noorde uit. Um hy gaan sy verskynung maak in die latere tyd van die Griekse ryk, buitengewoon slim, 'n geslepe diplomaat. Hy gaan baie mense bedrieg en vernietig en hy sal die suide Egipte, ook die ooste, Perseë, en die pragtige land Palestina aanval in groot oorwinningsbaal. Dit is presies wat Antigonus Epipas in die geskiedenis gedoen het. In die profesie sê hy sal in die ooste, die suide en in Palestina, die pragtige land gaan hy oorwinningsbaal. As jy gaan kyk na die oorloof van Antigonus Epipas, presies wat hy gedoen het. En ook spesifiek is dit die Jode in sy versuur, want hy gaan die volk van die heiliges baie skade aan doen. En hy sal die daaglikse offers die Joodse tempel wil hy laat ophou en ook sal hy dan tot sy einde kom maar nie deur mense hande nie in ander woorde dit gaan nie deur 'n oorlog gebeur nie en dit is presies so antiochus gesterf het hy het 'n vreeslike weerseën wekkende siekte wat hom vernietig het in pyn in lyding in die uiterste elende is hy dood sonder dat 'n mens aan hom geraak het is hoe hy gesterf het en nou lees ons vers 26 en 27 sê die engel Gabriël. Hy sê Daniel, daai gesig van die aande en die môre, daai 2300 dae. Dis die waarheid. En jy moet die gesig geheim hou want dit sien op 'n verre toekoms van jou dag af, baie verder vorentoe, want van Daniel se dag af Daniel in 537 voor Christus nie meer daar nie, kan jy sien hy praat letterlik van baie jare die toekoms in van sy dag af, baie baie jare hy praat letterlik van ten minste 200 jaar vorentoe in die toekoms in dat hy sê die ganse tydperk van 2300 aande en môres as ek en jy in die geskiedenis gaan kyk van die tyd dat Antiochus Epiphanes die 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 tempel die eerste keer beroof het tot dat in die tyd van die Makabeers die tempel herstel was en Antiochus Epiphanes tot sy einde gekom het wat hy gesterf het, dit oor 'n tydperk van 2300 aandes en mores verloop. Dit is 'n hele ter, hele tydperk. So die tydperk het begin met Antiochius se handelinge teen die Jode in hulle tempel, dat dit nie geëindig met die herstel van die tempel nie, want dit is 2 jaar later eers het dit plaasgevind toe Antiochus Epiphanes gesterf het in 163 voor Christus. Van die tempel is herstel in 165 voor Christus. Maar 2 jaar voor dit het hy al begin om te te roof. So jy kyk na 'n tydperk van 167 voor Christus tot en met 163 voor Christus. Dit dek die hele termyn van 2300 aandes en môre is. En so dit natuurlike Daniel diep ontroer, want hy sê ek was verspom oor die gesig. Hy sê ek was daalank siek. Hy sê maar niemand het dit gemerk nie. Hy was so ontroer maar toe uiteindelik weer uit sy siektetoestand opstaan dat kon hy weer sy normale werksaandede voortsit en die volgende woorde wat hy lees sê In die eerste jaar van Darius die seun van Ahasweros nou gee die Here dat Daniël nou waar hy vir ons hierdie gesigte gegee het van wat hy hier sien van Kores en wat hier gebeur het kom hoofstuk 9 van Daniël in Hofsek 9 van Daniël sê maar kom ek gee vir jou meer detail oor wat hier gebeur het sodat ons 'n beter persepsie kan hê want wat hier gebeur het spoel weer verder oor daai tyd. So dit mag vir jou begin die mekaar lyk like, as jy na Bybelprofesie kyk, maar eintlik het jy bergpieke. So wat die Bybel doen is die Bybel gee vir ons bergpieke en baie keer kom die Here en hy kom voeg vir ons bietjie detail in by wat ons gesien het. So as jy net kyk Oor dit alles as jy partykeer sou gesê as jy by berge staan en jy kyk na 'n klomp berge wat voor jou lê, dan kyk jy so oor al die bergpieke, jy sien net al die toppe, maar jy sien nie die klein bergies tussenin in en die heuwels en die dale nie, en jy sien nie die paaie wat daar gelei nie. Jy sien net, jy sien al hierdie bergpieke. So in Bybelprofesie het ons al die bergpieke en soms sal die Bybel vir ons stop en dan eers van sê, maar kom ek gee vir jou inligting wat dit hier gebeur. Vertel vir jou meer. En so word die legkaart met al die legkaartstukke, anders woord is soos 'n groot puzzel with all the pieces of the puzzle. So jy het hierdie groot legkaart en wat ons nou sien in Daniël 9 word baie van die legkaartstukke vir ons nou mekaar gesit. So, ons sal volgende week by mekaar kom, praat ek met jou oor Daniël 9. Amen. Kom ons bid saam. Vader, ons wil U loof en dank dat U hierdie woord vir U kind Daniël gegee het. Met die bedoeling dat ons kan verstaan die koninkryke van hierdie wêreld wat oor die wêreld sou kom en waarom dit gebeur het en wat ook in die toekoms gaan plaasvind. Here ons kyk uit met reikhalsende verlange om ook te verstaan wat gebeur in Daniël hoofstuk 9 en hoe dit ons raak. Want dit wat in Daniël 9 is, Here, was voor ons, is in ons tyd en ook na ons tyd. En watter openbaring wanneer ons daarby kan kom. Vader Dat is seën op u woord rus en waarlik waar u is die God van die volke, die nasies en tale van hierdie wêreld. U is die God van Abraham, Isak en Jakob. U is die God van Israel. U is die God van die kerk van Jesus Christus se kerk. Jesus is die hoof van die gemeente. U is oor alles en oor almal. U is waarlik die god van hemel en aarde soos koning kore gesê het te kore gesê die god van die hemel het dit aan my gegee om hierdie taak te volbring dankie Here vir wat u gedoen het vir dit waarmee u besig is en vir dit wat u nog gaan doen ons loof u in Jesus kosbare naam amen volgende week kuier ek weer saam met jou baie dankie en totiens